Ek het hoërskool gewees, daar was toe, daar was in groep 3 en ek het toe na die ander toe gegaan en daar probeer ek om probeer kontak te kry by die CSV juffrouens en so aan. En hulle het my nommer gevat, hulle het weer ons daar was toe weer terug gegaan. Hulle het my e-mailadres gevra, ek het vir hulle e-mail gestuur, ek het 'n e-mail gestuur. Van my maand af tot die Julie maand weer niks van hulle gehoor nie. En toe ons weer teruggegaan het, net so paar dae voor die eksperiment eintlik begin, het ons weer teruggegaan om met al die opkominge te finaliseer en so. En ek het probeer gesê, ek gaan net nog 10 keer by die hoërskool gaan probeer. En ek het daar gegaan en ek weer myself gesê, ek het gepraat, ek het al gesê, weer pas en wat ek ook kon doen. En sy het my gesê, maar het hulle jou nie weer kontak nodig, maar ek sê nie, ek het niks gekry. En sy sê, ai, dis nou jammer. En ek sê toen ook in die verstaan, en ons sê, maar wacht, ek het net vir die CSP juffrou werk. En sy bel haar toe en die CSP juffrou vraag, sê om my praat. En binnen 5 minute het die Here toe ons daar oefening gegee, wat hulle vir 3 maanden lang mee gesit het, en die Here net so'n deel opgemaak. En, ons het daar die, ek dink ons op dinsdag ook van ons gesaal oefening gehad, en ons het daar aangegaan, vir met een kort boodskap en een tydes gehad, en ek het al vir so 1200 kinders na die school, en hulle sit so voor jou in die stoepstool, jy hoor absoluut niks nie, dit is een werking vir al wonderlijke school, en die hele maak het so gebreek vir al die kinders, ek weet nie, misschien omdat sy ons so gesit het om die opening te kry, en die hele so wonderbaarlijk ons ook kan gegeen, en ons het net al 15 minuten gehad, en die van die medaardie van ons goed om deel, en ek het al gebed vir my hart, en dat, wat die kinders in al die paar minuten, dat sal onthou, en dat is al heel gaan nie, en dan het vanaf ons laatstens, as ons in September maand was ek en Jan daar so in Houtown gewees, en weer, een beetje meer as een leerkracht gewees, een paar dienste gehou, mense die besoek, openinge waargeneem, en tenminste, vir ons woordelik, ons het so voor die tijd het ons gebid, van jy dat hy ons daar na waar die behoefte is, hy ons daar na mense wat werkelijk was soek om te snap. En op heel beswaakse manier, die Heere het ons lichaam te geleid, ek en Jan het die gemoente om waar ons te kan, waar ons te gaan squash spelen, ons wat ons squash spelen, en goed samen. As daar opening is, ons lang gesikkel, maar ons het die ander met die squash spelen, en het daar ingekom, en ons het spiekie dier die week gespeel, en toe ons die zondag in die gekerk sit, toe kom maar een boek na ons, en hy sê vir ons, ek wil jy spoel squash. En dan sê, ja, ons probeer. En hy sê toe, maar ek wil ons spiekie met ons in, ons gaan twee twee weg, en ek sê vir jou, maar ek kom die oom waarin ek saam kom te speel, ek is die idee. Maar ons, dis die mense wat ons die sleutel van die squashbal gegeef, so ons moest die terug, en ons gaan geen sleutel weer vir die terug, en daar die aand, ons die middag gegaan, die aand was ons laatste dienst gewees, en die volgende dag sal ons vertrek het. En ons gaan geen van die sleutel, ons pas met die oom, en ons nooit toe, hulle soek maar na die dienst toe. En wonder by wonder, en dis is ons een uur voor die dienst begin, en daar dag die oom het sê, hulle gesit by die dienst op. En hulle was daar op die dienst gewees en die oom, hy is heel veel of lang gesquas, hy vrouw ons is om in al die gesquas, die al die dienst moet weer gesquas. Toen was hy vir sy met gesquas en hy moest in al die tijd in sy huis toe. En ons het met al die gesin daar op die huis gesit en hulle werk aan het begin opkom. En hulle begin deel die dinge waarmee hulle strik word, die strijde waar die hulle gaan. En die oom het vir ons het soeke woorde gesê, hy sê, dit was nie toevallig dat ons hier wel gehoor. En ons is daar weg en daar nodig om as ons ooit weer al na wat kom weer waar wat op maak. En was dit vir my werkelijk waar so wonder om te sien hoe jy, selfs die het so squash, jy het nou sien hoe kan leie wat. So volgende keer is jy wonder of jy moet gaan draaf of gaan baal wie dit doen of jy gaan doen dit, jy weet nooit wat jy die sien raak doen. Net vir my daarvoor daar van ons volgende maak gebid, die 19e tot die 21ste ons wonderlijke opbring gekry by die APK's vakantie by ons school, waar ons gevraagd om te kom help. En dan ook die eerste week van maart sal ons ook in Springbok wees waar ons ook die schoolopening en school aan deze keer dan Springbok sal waard. En dat is een speler vervang worden, ek het geen vrijdag gesê die wedstrijd, so ek weet nie wat hem al gedeemd. So dit is al lang, dankie.